Wat het jy gehoor oor die merk van die dier? Die merk van die dier is nie 'n chip nie. Dis ook nie in jou toekoms nie. Die kerk het dit verander na iets tegnologies toe. Maar die Bybel wys vir ons iets anders. Openbaring 13 vers 16 tot 17 praat van 'n merk wat op die hand moet wees en op die voorkop moet wees. Dit is nie nuwe taal nie. Kyk daar, Deuteronomium 6 vanaf vers 6 tot 8 sê, God sê sy wet moet op die hand en op die voorhoof wees. Dit was simboliek, metaforiese tel. Voorhoof, hoe dink jy, jou denke? Hand, wat is die aksies? Hoe doen jy? Hoe leef jy? Dis wat dit beteken. So wat is die merk van die dier? Dit is nie 'n chip nie, dit gaan oor lojaliteit en aanbidding. In hulle tyd was dit keiseraanbidding geweest. In ons tyd vandag, kies ons Christus of kies ons die stelsel? Met ander woorde, die merk van die dier gaan nie eendag kom nie. Dis reeds 'n keuse wat ek en jy maak oor vir wie en waar ons gaan aanbid. Hoe gaan ons aanbid? Wat het jy gedink, wat is die merk van die dier? Kom laat ons hoor, sê vir my.